In jou sportnuus vanmiddag, daar sal geen beskikbaarheidsprobleme wees wat in die pad staan van 'n moontlike terugkeer na Springbok rugby toe vir Adriaan Strauss nie. Die Bulls hakker het internasionale rugby gegroet aan die einde van die 2016 seisoen, maar die gerugte is groot dat hy dalk sy terugkeer mag maak onder nuwe afrigter Rassie Erasmus. En die moontlikheid dat Strauss opgeroep kan word, het al hoe meer waarskynlik geword oor die naweek na eerste keuse hakker Malcolm Marx sy lies beseer het toe hy vir die Lions gespeel het teen die Hurricanes in Wellington. Marx is op pad terug na Suid-Afrika toe en gaan môre 'n dokter sien in Johannesburg om die erns van die besering te bepaal. Die Bokke pak natuurlik volgende maand vir Wallis en Engeland aan. In golfnuus, Tiger Woods en Phil Mickelson gaan speel saam met Rickie Fowler in een van twee stergroepe wat aangekondig is vir die eerste twee rondes van die week se PGA Spelerskampioenskap. Dit sal die eerste keer wees wat Woods en Mickelson saam speel sedert die 2014 PGA Kampioenskap. Die ander stergroep bestaan uit viermaal major wenner Rory McIlroy, driemaal major wenner Jordan Spieth en Justin Thomas wat verlede jaar se PGA Kampioenskap gewen het.